Goeiedag, my naam is Joe Oosthuizen. Ek is van die Vereniging vir Senior Burgers. Ons is vandag hier by die ons jaarlikse fondsinsameling. Ons hou bazaar vandag. Ons het 'n bietjie pannekoek en ons het 'n klomp van ons inwoners van Senior Park Ouetehuis wat stalletjies het. Hulle doen beskuit en pannekoek en handgemaakte goeders. Ja, en dan kuier ons net lekker hier onder die bome. So, vertel vir my 'n bietjie van die Go Turquoise for the Elderly. Hierdie is die eerste keer wat die bazaar nou onder hierdie tema plaasvind. Hoe het dit betrokke geraak? Die Go Turquoise projek is 'n projek eintlik van die Nederduits Hervormde Kerk wat ons nou oorgebring het hierdie kant toe. Ons kom van Suid-Afrika af. Ons het dit nou al 1 jaar gedoen. Dit is die tweede jaar. So ons senior burgers het hierdie, ons breiklub van die vereniging het hierdie blommetjies gemaak wat ons dan nou teen $20 elk verkoop. So ons het so 500 blommetjies wat ons gemaak het. Hierdie ons is naby aan ons mikpunt. Daar is nog so 'n paar uitstaande. So maar dit hou hulle besig en dan kry ons so fondse in wat ons dan nou weer aanwend vir die doelwitte van die vereniging. So gepraat van die doelwitte vir die vereniging, vertel vir my 'n bietjie meer van die Vereniging vir Senior Burgers. So die Vereniging vir Senior Burgers het ontstaan so 36 jaar terug hier uit Senior Park uit. Hulle fokus op ou mense, senior burgers veral. Ons op hierdie lede wat die vereniging aansluit. Daar is so 160 lede nou. Meestal inwoners van Senior Park, dan het ons so 10 van Eastern Court in Klein Windhoek en dan is so 'n paar buitelede wat aangesluit het. So hulle betaal R10 elke maand, wat 'n klein bedragie is. Meeste van ons lede, eintlik al ons lede omtrent, is afhanklik net van staatspensioen af. So die vereniging is dan nou om te kyk na ander goedjies, soos ons reël vir hulle verjaarsdagpartytjies, waar ons kan help met mediese onkoste doen ons vat hulle uit vir uitstappies, kospakkies, sulke goeders, en dan nou vandag se fondse wat ons insamel gaan ook alles daarvoor. En die Go Turquoise for the Elderly projek wat dan nou in 'n manier fokus op die mishandeling van bejaardes, maar daar is ook baie ander kwessies wat bejaardes in die gesig staar. Wat dink jy is daai kwessies? Die grootste probleem wat ons ondervind, is dat ou mense alleen is. Kinders gooi hulle maar weg. Nie eens weggooi nie, maar almal is besig, jy weet, so die ou mense word afgeskeep, so hulle is baie alleen. Vandag se ekonomie is 'n groot probleem. Soos by ons lede is veral, hulle is net afhanklik van daai 1400, 1600 rand 'n maand van die staat af. So hulle sukkel, maar dit gaan beroerd. Ja, so dit is jou grootste probleme waarmee ons sukkel eintlik. Ja. En wat dink jy kan Jan Alleman doen om bejaardes te help in die samelewing? Betrokke raak by, ek gaan ons nou sê betrokke raak by 'n vereniging soos ons, maar ek dink om uit te reik na mense toe, al is dit net om te gaan sit en te gaan luister, gaan vir 'n halfuur, gaan vir 'n uur, gaan sit by